Vrydag 25 Februarie 2022. Ons praat nou al die hele Februarie oor daardie dinge wat die doel van ons menswees steel. Ware menswees. Kom sluit af deur die laaste drie geleenthede na die versoekings te kyk wat Jesus deur die duiwel aangebied is om sy doel te verloor. As ons dit verstaan, sal ons ook kan raak sien waar Satan ons probeer wegtrek van wie jy en ek moet wees. Satan sê vir Jesus, as u die seun van God is, sê hierdie klippe moet brood word. Maar Jesus antwoord, mens leef nie net van brood nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Matteus 4 vers 3 en 4. In hierdie versoeking gaan dit oor die mees basiese van ons lewe. En dis nie hongerte of kos of brood nie. Nee, dit gaan oor wat ek wil hê. Hierdie is presies dieselfde versoeking waarmee Satan vir Adam en Eva in die tuin verlei het. Hy het dit reg gekry om hulle te laat vra, maar wat dan van my? Saam met hierdie vraag was dan die suspisie dat God dalk nie die beste kan gee nie. Ek moet self vat en sorg vir my eie belang. Elke mens moet hierdie saak in sy lewe een of ander tyd uitmaak. Van wie is ware lewe afhanklik? Die eerste mens het hulle begeertes bo Gods ingestel. Jesus, die ware mens, kry dit reg om namens ons die bose een te weerstaan deur te sê dat afhanklikheid van Vader God belangriker is as om my begeertes te bevredig. Soos ons kon hy natuurlik sake in sy hande neem en van die klomp klippe brood maak om te eet, want hy was verskriklik honger. Hy het nie gedoen waartoe hy in staat was nie. Nee, hy wys dat afhanklikheid van God bo alle begeertes van die eie ek staan. Al kan ek dit doen, al kan ek dit kry, al is dit binne my vermoë om dit te leef en te vat. As ek en jy vandag redeneer, hoekom sal ek dit nou nie doen nie? Ek kan mos. Wat weerhou my daarvan om my begeertes nou te vervul en waar te maak? Dink aan Jesus se woorde later in Matteus 6 vers 33. Soek allereerst die koninkryk van God en al die ander dinge sal Vader vir jou skenk. Dit wat jy nodig het, die mooi van die lewe, sal Vader vir jou skenk, as jy vandag, voordat jy iets doen, eers kies om te vra, wat sal Vader sê, wat sy koninkryk vandag? Jesus, dankie vir u goeie raad. Ek besef nou, hoekom ek partykeer so baie van die ware lewe mis. Ek soek eie belang, bo u belang, en verloor dan juist so my eie belang. Amen.